My gaan sling die is asseblief julle julle. Ek wil net by die coffee shop kom asseblief julle. Vertel ja. Nee. Hey, wat is jou probleem ou? Sorry. Was julle nie? Ek wil net by die coffee shop kom asseblief. Ah, nee, ou, wat is jou probleem? Kom maar. Stadig. Ja, okay. Ja, dankie. Ek probeer net deur al hierdie mense kom en ek wil net by hierdie coffee shop toe gaan. Ah, weet ek wat dit is? Kom. Dankie. Okay, so hier is die coffee shop. Dankie. Remind my, enig jy as jy weer hulp nodig het, ek altyd die Here gevra. So altyd daar is vir jou. Dit remind my nou een vers in die Bybel. Bybel? Okay. Niemand wat in hom glo sal teleurgestel word nie. Niemand. Die maak dus geen verskil of 'n mens 'n Jood of 'n Griek is nie. Want dieselfde Here is Here van almal en hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Want elkeen wat in die naam van die Here aanroep, sal gered word. So weer eens, as jy enige hulp nodig het, kan jy altyd vir Jesus vra. Baie dankie. Hoorie so, julle dis baie nice om julle sukkel cute product, maar hulle staan nie meer hy so cute. Ek het